Ek het nog altyd net my beste gedoen. Net my beste. Vir Anne, maar nie vir my nie. Jy was altyd die maklikste kind. Jy het altyd so gauw ingegee. En jy is sterk. Jy kan alles verdra. Ek kon altyd na jou toe gaan, op jou staat maak. Sy dra vir my, het ek vir die mense gesê. 'N kind moet nie sterk wees, 'n kind moet beskerm word. Ek was trots om 'n sterk kind te hê. Kyk hoe sterk was jy, toe jou kind gebore is en julle albei amper dood was. Hm? En nou onlangs met jou siekte? Die mense by die kerk sê almal hoe gelukkig ek is dat my kind so alles kan verdra. Hoekom het mami nie na my toe gekom nie? My ma het nie na my toe gekom toe my kinders gebore is nie. So hoekom moes ek na jou toe kom? Is wat mami altyd sê. Ook toe ek gebel het. Kom sit hier langs my bed, ek is bang. En mami wou nie. Ek was te besig by die kerk. Ek moet weet. Hoekom het jy nie gekom nie? Wat was die rede? Wie is ek vir jou en hoekom stoot jy my weg? Hoekom gaan jy altyd ander mense tegemoet? Maar ek het vir jou gebid. Die tyd toe jy so siek was? Toe jy chemo gekry het? God is nie my ma nie, mami is my ma. Ek kan nie glo jy sê hierdie goed vir my nie. Jy ontken alles. Jy skuif die skuld op my af, jy verontskuldig jouself. My kind! Mami, ek gaan nie weer vir Annie, hierdie is die laaste keer. Ek is miskien weer siek, moet weer gaan vir toetse. Ek wil hê, ons moet alles net uitpraat. Ek kan niks vir jou doen nie, ek kan net vir jou bid. Mami. Nou het my man my ook gelos. Hy het my bedrieg. Hulle wat geweet het, het saam met hom stil gebly. Weet jy wat het jou pa aan my gedoen? Jou pa. As jou man jou verlaat, verlaat almal jou. My man het jy vir my gelos. Ek het vir hom gelos. Ek weet ek sal my kam op inskryk, maar ek my gereed af voor. Was jou skuld. Ek dien reeds my straf uit my hele lewe lank. Ek het my nuwe lewe begin.
met net my twee kinders. Toe kom ek agter, ek is swanger met jou. Ek neem nie skuld op my. Ek is eks. Plaas my op 'n brandstapel en trek hy vir hoekie. Toe moet ek teruggaan na jou pa toe. Jy wil hier die waarheid in die oë kykie. Jy spreek 'n absolusie oor jouself uit. Jy is soos ek. Ek weet jy hoekom is jy so nie. Ek is 'n vriendelike mens. Almal sê altyd so. Ek het 'n kind en my kind is net soos ek. Jy was van kleins af 'n norskind. Almal het altyd so gesê. Ek sal nooit weet hoekom is jy nie soos ek. Mamie, ek wil net hê iemand moet vir my die waarheid vertel.